gevraagd heb, is die derde manier wat hulle het vir jou kan vraag. Daar is ook een veranderlijke in jou drie term. En dan vraag hulle, vir watter waardes van P. So, jy gaan een waarde van P moet uitwerk. Nou, om een waarde van een onbekende te krijgen, gaan jy een vergelijking moet hê na jy delta berekening. So jou beginpunt is diezelfde. Jy kry hom in standaardvorm, jy vervang in delta in, jy vereenvoudig hom tot op sy einde. As dit die level 2 vraagie was, die vorige een sou jy nou daar gestop. Hier is nou die volgende enetjie. Nou stop jy daar, hy kan nie verder vereenvoudig nie, maar jy wil bepaal vir watter waardes van P. So nou moet jy weet, as hulle vir jou sê, is hy reëel, gaan jy daai antwoord groter of gelijk aan 0. Vir watter waardes van P gelijke wortels, daai storiekie gelijk aan 0. Vir watter waardes nie reëel, daai hele storiekie kleiner as 0. En dis letterlik aard van wortels opgesom. So ek gaan nou hierdie ding vat en hom kleiner as 0 stel, want hulle het vra nie reëel. O, jy nou ja, sorry. 4p, ja, ok, dan gaan hy op 1 uitwerk. 2. Ok, excuse, dankie, kyk dan net, daar is op die memo, ek het om nou haastige fout gemaak. 2 en 2. Ok, maar, kleiner as 0, want ons soek een vergelijking so dat ons hom kan oplos. Dan vat jy jou factorisering, dan gaan jy nou factorisering doen, maar ek hoop jylle sien nou, as jy nou die ding kyk, soos wat hy daar is, nee, is dit weer eens een ongelijkheid wat kop uitsteek. En dit is nou iets wat die laaste tyd vreselik kop uitsteek in die vraag stelle. Want nou kan hulle in een vraag een ongelijkheid vraag en aard van die wortels toets. Reg? So dan sit hulle nie een aard van die wortels ook in nie. Ach, een ongelijkheid ook in nie. So wees wakker vir dit, dat jy die somme, dat jy die basics goed kan doen, so dat jy die ander goed binnen in hom ook reg kry, want dit is goed wat jy kan doen. So jy kom weer nou gelijk aan 0, dan kry jy P kwadraat minus 4 kleiner as 0, want jy deel auto met 4, en dan gaan jy sê weer eens afsnitte, wanneer jy hom factoriseer as P gelijk aan 2 en P gelijk aan min 2. Die rede hoekom het twee antwoorde is nommer 1, hier is die verskil van twee vierkante, dit is soos haakie met een plus en soos haakie met een minus. Maar partykeer vat jylle die 4 oor en word positief, wat fijn is. En dan vat jylle die vierkantswortel aan albei kante, wat ook fijn is. Maar onthou, as jy in een vergelijking een vierkantswortel vat, dan gaan jy twee antwoorde kry, plus en minus. So moet nie om vergeet nie, dit is altyd in een vergelijking. Vierkantswortel, twee antwoorde. Daar is jou afsnitte, hulle vraag kleiner as, so P is kleiner as 2 en groter as minus 2. Reg? Ok, 2.1 exponent, boos twee terme, haal iets gemeenskapelik uit. Onder is een term, jy haal niks uit nie. Al wat ek gaan doen het, is ek het om gaan skryf as 2 tot die mag 1 en 2 tot die mag min 2. Dan kan nou 2 tot die mag 1 uitkanseleer en daar bly oor 2 minus 8 mal 1 achtste gedeel dier 1 kwart. En jy tik hom op jou sakrekenaar en jy krijg 4. 2.2.1 Daai 27 het ek gaan skryf met 'n priemgetal basis. 3 tot die mag 3. 2187 ken ons nie, hy is nie bekend nie. So ek weet hy met 3 tot die mag iets is, en jylle, jy kry punte hier so om 'n priemgetal te skryf. So jy kan nie gaan sê, ek skryf, ek weet nie eers of 27 tot die mag iets dit kan wees nie, maar dit moet jou priemgetal basis wees. Altyd. Ok, so 3 tot die mag 3, dan gaan kyk ek, ek het byvoorbeeld my sakrekenaar gevat en gaan kyk wat is 3 tot die mag 10. Is dit een groot getal, 3 tot die mag 9, nog te groot, totdat ek by 3 tot die mag 7 uitgekom het, wat vir my precies die antwoord gegeet, en toe gaan skryf ek om. Nou is die linkerkant in wortelvorm, en die rechterkant in exponentiële vorm, jy kan hulle nie in twee verskillende vorme heen nie, so ek vat die wortelvorm na exponentiële vorm toe, grond hulle is dieselfde, gooi hulle weg, los op vir x, x is 3 op 7. Ok, reg. Het julle 2.2.2 herken?
Dis 'n handboek som hierdie. Kom net so uit die handboek uit. So die eerste ding wat jy moet sien het is dat 4 tot die mag x is nie 'n priemgetal basis nie. Hy kan geskryf word as 2 tot die mag 2x. En dan wou ons gehad het jy moet sien as daai 2x is en daai is x, dan is die een se eksponent dubbelt die ander se eksponent en dit beteken 'n kwadratiese vergelyking. So ek kry hom in standaard vorm. Wat ek nou hier gedoen het, daai 2 tot die mag 2x is nou asof hy jou x kwadraat is. En daai 2 tot die mag x is jou x. So jy gebruik hulle mos nie om te faktoriseer nie. Jy gebruik 16 of minus 16 en minus 6 en die koëffisiënt voor jou x kwadraat om te faktoriseer. So ons gaan sê ek soek faktore van 16 wat vir my 6 gee as ek hulle minus en dis 8 minus 2 gaan vir my 6 gee. Nou moet ek nou net met my tekens gaan werk. So om daai ding om jou eerste terme te kry is daai in se vierkantswortel, dis 8 en 2, ek wil minus 6 hê, so dis minus 8 plus 2. Dan kry ek my twee antwoorde 8 en minus 2. Nou minus 2 kan nie geskryf word as 2 tot die mag iets nie. Daar's geen manier nie. Right? Maar 8 kan geskryf word as 2 tot die mag 3 en dan is x gelyk aan 3. Almal reg? OK, nou is dit 2.3. Dit was 'n baie groot en lang som. Maar dit was nie asof jy moet uitfigure wat om te doen nie. Daar was niks wat jy mee moes sukkel eintlik nie, behalwe dat die bewerking se bietjie uitdagend kon gewees het. So ek net begin en die waarde wat hulle vir my gegee het in vervang in die plek van x. En dan was al twee terme en twee terme. Toe het ek hulle gekwadreer, so is daai eenmal homself, daai eenmal 2, daai eenmal homself vir die 3 term plus 1. Dan is dit dieselfde 3 term onder minus 5. En dan as jy hom vereenvoudig kry jy 8 minus 4 wortel 3, 2 minus 4 wortel 3. Nou op daai stadium het ek gedink dit lyk nog alsof hulle 'n patroon kan hê dat daar miskien iets kan uitkanselleer. Dit was toe nou nie die geval nie, maar wat mens dan nou maar gewoonlik doen is jy haal iets gemeenskaplik uit. So ek het 'n 2 bo en onder gemeenskaplik gaan uithaal, toe kry ek 4 minus 2 wortel 3 en 1 minus 2 wortel 3, want daai 2 is kanselleer uit. Nou as jy nou kyk na dit, daai tot by daar, is daar vereenvoudigend. Ek weet nie of dit staan so woord soos vereenvoudigend nie, maar jy verstaan wat ek bedoel. Daar is niks meer wat jy kan doen nie. Jy kan nie hierdie som verder vereenvoudig nie. Maar die instruksie op die vraag het gesê om in sy eenvoudigste wortelvorm kry. Nou julle sal onthou in die eerste kwartaal het ons 'n aktiwiteit gedoen wat gegaan het oor die rasionalisering van 'n noemer. Nou dis soos wanneer jy kry 2 op wortel 3, dan gee jou sakrekenaar 'n ander antwoord as 2 op wortel 3, want die wortel mag nie in die noemer wees nie. Dis wat ons hier gedoen het. So in daai aktiwiteit het ons eers een gehad wat soos 2 op wortel 3 was, dan die bo en onder gemaal met wortel 3 en dan die wortel onder gedissipeer en uit boontoe gegaan en dit was fyn. En toe het ons by die derde voorbeeld gekom, of tweede of derde som, toe het ons dit gehad, toe sien ons as jy maal met 1 minus 2 wortel 3, met dieselfde ding maal, en ons twee terme, dan kom daar 'n middelste term, onthou jy, want as jy hakkie met homself maal, dan is term 1 maal homself, term 1 maal term 2 maal 2, wat jou wortel nou nog steeds daar behou, en dan term 2 maal homself. So dis nie vir ons 'n oplossing nie. Toe het ons in daai aktiwiteit gesien, maar as jy die teken net verander, dan sit ons daai situasie van die verskil van twee vierkante as jy hulle maal met mekaar. So dit gaan daai een se kwadraat wees minus daai een se kwadraat. En dit beteken jou noemer het nie meer 'n wortel in nie. Maar nou moet jy daai selfe fisieke ding bo gaan maal. En dan word dit 4 plus 8 wortel 3 minus 2 wortel 3 minus 12 en toe het ek nou maar net my breek so geskryf op minus 11. Dat my spasie was bietjie min, dan kry jy minus 8 plus 6 wortel 3 in sy eenvoudigste vorm. Maar, ek het heel aan die begin toe ek in vervang het. Daar toe ek wortel 3 minus 2 in hakkies gaan sit het met die kwadraat, het ek hom op my sakrekenaar gaan uitwerk. Met jou sakrekenaar kan ons hierdie ding bereken. Toe ek gaan kyk wat gee my sakrekenaar as 'n antwoord. En jou sakrekenaar gaan hom altyd in die eenvoudigste wortelvorm gee. Toe sien ek my hierdie een wat ek het, hy lyk amper soos die sakrekenaar sinne, maar nog nie heeltemal nie. En dis omdat daar nou nog 'n minus is. Right? So ek het 'n minus gemeenskaplik bo en onder uitgehaal en hulle
uitgekanceleer, en dan is het 8 minus 6 wortel 3 op 11. Dan lyk hy precies soos die sakrekenaar. Sê julle by met dit. Ok. Ek het die ander methode ook vir julle opgesit. Jy sal sien, ek het nou die kwadrering nou nie weer neergeskryf nie, en toe het ek net dadelijk eers gerationaliseer in die noemer, en toe het hy later die vereenvoudiging gedoen, en dan kom hy op dieselfde antwoord uit. So jy kan op die foto's net gaan kyk. Right. Ek het julle ook gevra om as julle vandag hier kom, te weet, wat is een gemiddeld, wat is een mediaan, wat is een modus, wat is kwartiele, wat is een omvang, al die type van goeders. Nee, ons gaan nou op ons blaaie keer, kyk, jy hoef jou handboek nou op te maak. Jy kan net jou blaaie, ons gaan eerst met die blaaie wat sê statistiek is, ons gaan eerst met omwerk, maar ek wil net gaan hê, jy moet hier vir my kyk. Nou, wat ek vir julle vandag wil wys, is ietsie wat niets bykom in graad 11 se statistiek. En dit is wat ons noem variantie of standaard afwijking. Nou, dit is baie belangrik om net gauw eerst te verstaan wat dit is wat ons doen. Raag. Nou, sê nou maar net, jylle klas skryf toets. Nee? En allemaal van jylle kry precies 50% vir die toets. Dan gaan jylle klasse gemiddeld 50% wees. Sê nou maar die Engelse klas skryf diezelfde toets en die helfte van hulle kry 0 en die helfte van hulle kry 100%. Dan gaan hulle gemiddeld ook 50 wees. En jy sal met my saamstem, alhoewel die gemiddeld dieselfde is, is julle punte glad nie dieselfde nie. Daar is baie groot verskil in julle uitslaa op die einde. Nou mens kry 'n standaard afwyking. Nou dis die afwyking van die gemiddeld af. Ja? So ons gaan, ek jou nou wys om standaard afwyking te bereken, maar jy kry sien maar 'n getalletjie van 20. Nee? En die klasse gemiddeld is 50%. Nou as jy 20 by 50 gaan bytel, en jy trek 20 van 50 af, dan het jy so half van 'n grens gekreëer, nee? Nou as jy meer as daai 20 wat bygetel is, of minder as daai 20 wat afgetrek is, het, dan is jy buite die standaard afwyking. Reg? So sê nou maar, dis die kind in die Engelse klas, die gemiddeld is 50, maar hy is buite die standaard afwyking, buite 1 standaard afwyking en buite 2 standaard afwykings en buite 3 standaard afwykings, dan wys dit vir jou hoeveel beter het daai kind wat 100% gekry het, gedoen, in vergelyking met die klasgenoot. Reg? Waar met julle sinne wat allemaal 50 gekry het, gaan julle allemaal binne in die standaard afwykings lê. Julle gaan nie buite die standaard afwykings val nie, so dit beteken, julle het maar baie naby aan die gemiddeld gekry. So dit skakel die situasie uit, of sal dit julle reg bewys of verkeerd bewys, as jy by die huis kom en jy sê vir jou, maar ek het sleg gedoen, maar allemaal het sleg gedoen, het julle al die woorde gebruik, nee, maar allemaal het sleg gedoen. Right, dit sal dit bewys dat dit die waarheid is of nie die waarheid is nie. Wat sê? Ja, sê, jou ma kan seker standaard afwyking uitwerk, om weet sy. Alright, so dis nie wat hierdie jaar inkom, en dit gaan definitief in elke vraestel wees, en ons gaan nou nog ons tyd spandeer om dit te bereken en te verstaan, en daar oor te kan iets sê daar oor, maar om die standaard afwyking uit te werk, tel nie baie nie, maar gaf jou wys hoe mens dit sou doen. Ok, so, bear with me, jy hoef nie notas te maak nie, kyk net gou som met my. Hierdie is nou een voorbeeld, wat hulle hier so het, hulle geef jou 10 woordes, en hulle vraag vir jou bepaal die gemiddeld, jylle sal allemaal dit kan doen, en jy plus het alles by mekaar, en jy deel dier hoeveel daar was, en dan krijg jy die gemiddeld. Dan vraag hulle vir jou die volgende vraag, bepaal die variantie, nou die variantie is net standaard afwyking gekwadreer, ons gebruik nie variantie nie, ons werk nie met hom nie, moet nie worry oor hom nie, as die woord opkom, neem kennis van hom, en jy gaan niks met hom doen nie, ons werk met standaard afwyking, wat variantie se vierkantswortel. So om die standaard afwyking te kry, moet jy nou eindelijk eerst die variantie gaan kry, maar dit loop om vooruit in elk geval. Nou, hoe mens standaard afwyking bepaal, is jy sou 'n tabel gaan teken het. Dan gaan jy al die waardes wat in jou data stel is in die eerste kolom sit. Ag, so nommer 1 tot nommer 10 is allemaal dom. Dan gaan jy hierdie waarde vat, hierdie data waarde, en jy trek die gemiddeld wat jy bereken het, van hom af,
en jy kry 'n antwoord. En dan in die tweede of die derde kolom, gaan jy daai antwoord wat jy gekry het kwadreer. Nou hierdie is die een wat vir ons belangrik is. Jy sal ook hierso sien in hierdie voorbeeld, by, dit is gaan altyd so wees, as jy hulle by mekaar gaan tel, wil jy net die data stel minus die gemiddeld vat, nie plus hulle allemaal by mekaar, gaan jy altyd 0 kry. Reg? So dis ook om hy het nie regtig gedoen. Ons wil by die kwadrering kom. Dan sal jy alles van dit gaan by mekaar tel. Nee? Kan jy sien, jy kry nou 'n lekker groot getal. So dis die data waarde minus die gemiddeld gekwadreer plus alles by mekaar. Onthou, daai sigma teken beteken net jy tel alles by mekaar wat daar so is. Teken som van. Dan gaan jy daai som van wat jy nou daar gekry het vat en deel deur n. Nou dis baie belangrik dat jy dit mooi weet. N beteken hoeveel data daar was. Altyd. OK, hoeveel? Number of data. So jy gaan daai antwoord vat, jy gaan deel deur 10 en dan kry jy 'n antwoord. Nou daai antwoord is die variansie waarvan ek nou gepraat het. So al kom ons die variansie soek, is dan wil ons sy vierkantswortel vat om die standaardafwyking te kry van 15,7. Nee? En as jy nou die standaardafwyking het, dan gaan jy kan sê, dan vra hulle vir jou, val jou punte binne of buite een standaardafwyking. Gaan jy gemiddeld vat, minus die standaardafwyking, plus die standaardafwyking, jy gaan kyk of jou punt binne inval. Of val jou punt binne twee standaardafwykings, dan gaan jy die standaardafwyking plus en weer plus. En jy gaan die standaardafwyking minus en hom weer minus. As jy buite 5 standaardafwykings val, dan het jy 5 keer die standaardafwyking by die gemiddeld getel en 5 keer die standaardafwyking afgetrek om jou grens te kry en jy kyk of lê jy binne of buite, nê. OK. Soos ek vir julle gesê het in die week, met al die hel waardeur julle gaan as 2024 se tieners, is hierdie nie een van die hel waardeur julle gaan moet gaan nie, want julle het sakrekenaars. OK. So wat jy gaan doen. Wag, ek wil net vir jou, ons doen dit met hierdie voorbeeld dat jy kan sien, ek jok nie. Ek jok nie. Kom ons kry gou hierdie woordes. OK, hier is ons getalle 23. Right, so wat ons gaan begin, asseblief altyd voor jy vraestel 2 begin. Luister mooi vir my, want dit gaan jou beïnvloed by stats en dit gaan jou beïnvloed by trig. Eerste ding wat jy doen is jy sê shift 9, want bo 9 staan clear, né? En dan kies jy 3 en dan sê jy is gelyk aan dit sê jy maak jou hele sakrekenaar skoon. OK, dan kan jy IC druk. Dan die eerste ding wat ons gaan doen is ons gaan ons sakrekenaar stel om op 'n statistiek mode te wees. So jy gaan mode tik en jy kies nommer 2 stat. Nou, ons gaan altyd VAR soos variansiese lettertjies, ons gaan hom kies, so jy kies 1. En dan so jy sien daar's 'n kolommetjie vir jou. Nou gaan ons al hierdie waardes wat hierso is gaan inlees. So jy gaan sê 23 is gelyk aan 34 is gelyk aan 39 is gelyk aan 40 is gelyk aan 42 is gelyk aan 53 is gelyk aan 56 is gelyk aan 62 is gelyk aan 68 is gelyk aan 76 is gelyk aan. En dan ek moet 10 waardes hê. Kyk of het jy 10 getalletjies in? Yes. Daai hele kan nie. Die 11de een het so blok in, so daar's nie iets ingelees nie. OK, het julle dit? Dan druk jy all clear. Nou sien jy hoe gevaarlik is dit as jy nie jou sakrekenaar voor die tyd skoon gemaak het nie, want as jy nou na jou skerm kyk, is daar geen clue dat jy iets op hierdie ding gesyf is nie. OK. So as daar iets gesyf was en jy begin iets nuuts doen, dan gaan al jou goed verkeerd wees en jy gaan nie eers weet dit is verkeerd nie. Right, nou is ons op clear. So jou sakrekenaar het hierdie 10 waardes in. As jy nou bewerking wil doen, gaan hy met daai 10 waardes doen. Dan wil ons na die ons statistiek bewerkings doen. Nou kyk bo 1 staan daar stat. OK, maar jy, as jy 1 gaan druk, gaan hy net 1 vat. So om die geel bo 1 te hê, moet jy eers shift druk.
dit activate dat jy die geles gebruik. En nou staan daar type en data, sum, VIR en min max. Nou, wat het ek nou nog sê, ons kies altyd VIR. So jy kies nummer 4. Dan is al 4 goedjies daarop. Die eerste een is N. Okay? Weet julle wat is N? Ek het dit nou nog sê, the number of data, die aantal data. Nou moet nie dit nou druk nie, ek gaan dit net druk om vir jou te wys. So sien jy, ons het mos 10 ingelees, nê? Okay, so ek opseer hom net, gaan gou weer so intoe gaan. Weet julle wat beteken 'n X met 'n streepie bo? Dis gemiddeld. Nou jy hoef hom ook nie nou te druk nie, kyk sommer net hier, ek druk hom gou-gou. Dis 49,3. Nou as ek dit gou vir jou kan wys hierso, toe hulle hom manually uitgewerk het, presies 49,3. Okay. So jy hoef nie meer die gemiddeld uit te werk met alles te gaan plus en te deel nie, want jy gaan in any way, na jy die gemiddeld uitgewerk het, gaan die volgende vraag wees, bepaal die standaard afwyk. Nou gaan ek weer so intoe. Die een wat ons dan nou elke keer gaan druk, is nummer 3. Okay. So jy gaan basically vir hierdie funksie, gaan jy nummer 2 gebruik, as jy die gemiddeld wou hê, of jy gaan nummer 3 gebruik, as jy die standaard afwyking wil hê. Nou, as jy nummer 3 kies, dan behoort jy 15,665567 te kry. Nou, net gaan terug na die antwoord wat ons hier gehoor het, dan kan jy gaan daar kyk, wat het hulle met die alle lange story gekry, is 15,7. En hy tel 2 punte. Ja. So as ek nou vir jou, as ek vir jou raad kan gee, nê? Want soos ek sê, jy gaan nooit weet of jy hom verkeerd getik het nie, nê? Veral as die data stel nie te groot is nie, gaan werk jou gemiddeld manually uit, nê? En dan gaan lees jy hulle in en dan gaan kyk jy wat jou gemiddeld. Want as jou gemiddeld dan dieselfde is as dit wat jy manually uitgewerk het, dan weet jy jy het al die regte data daarin. So dit is maar net vir veiligheid dat jy nie 'n fout maak. Behalwe dat daar nou stappe is wat jy sou moes onthou. Stem julle saam, dit is nie moeilik om die standaardafwyking uit te werk. Okay. Is daai die standaardafwyking? Daai is die standaardafwyking. So dit beteken enige waarde wat 15,7 meer kom ons gaan gou-gou kom ek wys gou vir jou. As jy nou gaan na jou data stel toe. Ons gemiddeld was mos 49,3. Nou as ek die standaard afwyking een keer bytel, is dit gee dit vir jou 65. OK, ek het nou 15,7 by die gemiddeld getel. Wie lê buite een standaard afwyking? 68 en 76. Dan kan ek 15,7 gaan aftrek ook. Dis 33,6, so wie lê buite hom? Net die ou wat 23 het. So dis nie 'n uitskieter nie, dit beteken net die afwyking van die gemiddeld af. OK. Wat sê? Nee, 'n uitskieter sal hom afbring. Hy is nie soveel minder dat hy noodwendige uitskieter sal wees nie. Gewoonlik wanneer jy binne 2 standaard afwykings lê, is jy nog redelik OK. OK, so as jy 2 keer die standaard afwyking geplus het en 2 keer die standaard afwyking geminus het, dan is jy nog fyn. Maar buite 2 standaard afwykings, neig jy na uitskieter, dan het jy waarskynlik baie slegter as die res gedoen. OK, net so om dit te verstaan. Ons gaan voorbeelde daarvan doen, don't worry. OK, so ons maak die statistiek ene oop, ons gaan nou weer te doen met die, met die standaard afwyking, want hier is die stappe baie mooi vir jou in die papiere by mekaar gesit. Diskrete data en kontinue data. Nou, hulle sal dit nooit vir jou 'n definisie vra nie, maar dis belangrik dat jy dit weet. So diskrete data is as jy iets gaan tel. So as ek nou in die klas tel, hoeveel kinders het blazers aan? 1, 2, 3, 4, 5. Per klas, hoeveel kinders was daar wat blazers aan gehad het? So sê mense aan my, daar kan nie 2,5 mense wees wat blazers aan het nie. Maar as ons kom by julle lengtes, dan kan ons met die meting 'n desimaal kry. So een ou weeg 6,74 en die ander een weeg die een is 1,64
meter lang, die ander is 1,82 meter lang, whatever, hy geef jou decimal. Nou, dit is nie sy wiskundige definitie nie, maar ek denk een makkelijke manier om het te onthou is, as hy decimal kan hê, continue. As hy nie decimal kan hê nie, beskryf. Kan. Hoeveel mense het leisers aan? So enig iets wat jy tel, hoeveel rooi karre ry by die school? Jy kan nie al op blazer aan. Maar dis hoeveel mense? So jy gaan nog steeds een blazer aan, al is hy al. Nee, ek dink hy sal nie tel, maar dit sal daarom nie so gebeur. Ok, dankie vir my omblooi. Ons gaan werk met ongegroepeerde data. Nou die eerste ding wat jy luister, jy mag asseblief op hierdie blaaie skryf en highlight en doen wat jy wil. Okay. Ongegroepeerde data gaan jy altyd heel eerste vir my rangskik. Dit is baie belangrik. As dit nie gerangskik is nie, dan beteken jou data eintlik vir jou niks nie. Ek gaan net so 'n bietjie uit. Ok, so daar hulle jou data gerangskik en dan kan jy omblaai na die volgende ene toe. Jy lees om het en hy doen het self. Bedoel jy so dat hy dit vir jou gee? Nee, so dat hy so kan. So dat hy die gerangskikte data vir jou gee? Ja, maar hulle, is gaan jy rarig dit mee in paai doen? Ja, laas jaar, moet jy alles hier gerangskik, seker lang. Ok, kom ons kyk gaga nou weer. Nee, kom ons doen nou die standaardafwijking. Julle weet nou waar dit gaan. Ons gaan nou kyk of ons hierdie selle antwoord kry en hulle geef jou die stappe hierso. So hierdie stappe, dis ook om jy nie een ander sakrekenaar as ek as jou kan heen nie, want dan gaan jy met YouTube hoe jou sakrekenaar werk. Ok, die departement hier, alles vir ons as jou so stappe. Ons sal nou gaan uitwerk. Kom ons gaan na die volgende bladsy toe, so jy hoef het nou nie neer te skryf nie, jy kan het daar so net onthou en mooi gaan leer. So die modus is die woorde wat die meeste voorkom, en as jy wil kan jy net vir my daar by skryf, jy kan 0 modus hê, 1 modus hê, 2 modus hê of 3 modus hê. As al die antwoorde net 1 is. Hoeveel kinders het 90-1? Hoeveel kinders het 80-1? Hoeveel kinders het 70-1? So daar is nie een getal wat meer as die ander voorkom. Dit is as elk lewens dieselfde. Sê nou maar jy het 'n datastel van 100, né? Daar is 100 kinders in die skool wat nou hierdie toets geskryf het. En net daar is ons 10 getalle of 10 persentasies wat twee keer voorkom. Dan is hy nog nie jou modus nie, want dan is daar 10 modusse, dit kan nie wees nie, dan beteken het daar is nie een getal wat uitstaan bo die res, wat meer voorkom as jy. Dan het jy nie 0 nie, maar 0 is een getal, jy kan, dan het jy geen modus. So 1 is ook jou modus nie, jy kan 1 modus hê. Jy kan 0 modusse hê. Jy verstaan wat ek sê. Ok. Right, die omvang is die grootste minus die kleinste waarde, dit hoop ek ken julle al, die mediaan is die middelste getal, nou jylle ken die manual manier, kanseleer, tot jy in die middel kom. Die ander manier, wat ons aanbeveel, is met die formule. So N, wat is N nou weer? Die aantal data. So as daar, kom ons vat eers een eenvoudige en sê nou maar, daar is 17 kinders in die klas, dan gaan ons sê 17 plus 1 is 18, gedeeld deur 2 is 9. Luister wat ek sê, 9 is nie die mediaan nie. Die 9de persoon is die mediaan. Verstaan julle? Ok, so hy geef jou die posisie. Skryf dit ook vir jou hier so net by. 8ste posisie. So moet nie denk 8 is die mediaan nie, 8ste getal is die mediaan. As daar nou 18 kinders is, dan gaan jy sê 18 plus 1 is 9, 18 plus 1 is 19, gedeeld deur 2 geef jou 9,5. Dan gaan het wees tussen die 9de en die 10de getal. So jy gaan die 9 en die 10de getal by mekaar tel en deel deur 2. Ok. Is dit dan die 9.5ste getal?
So sê nou maar, kom ons sê nou, hierdie was 9.5, dan sou het gewees het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, so dis die getal wat tussen hulle is, so jy kan sê 58 plus 62 gedeeld deur 2, of jy kan net sien 60 lê tussen hulle. Maar dit is nie hierdie eens met jou nie, so moet nou nie te dink. Die onderste kwartiel en die boonste kwartiel, jy kan gaan kyk na hierdie formule, ons gaan hom ook gebruik, maar wanneer ons die kwartiele gebruik of gaan bereken by so roustel data, verkies ons eerder 'n ander metode en dit is om, as jy daaraan dink, as jy 'n stokkie breek, nee, sê maar ek gee vir jou 'n stokkie en ek sê vir jou breek om in kwarte. Dan ga jy mos nie 'n kwart afbreek en 'n kwart afbreek en 'n kwart afbreek nie. Jy gaan eers die stok in die helfte breek en jy gaan die halwes in die helfte breek. Nou dis presies wat ons gaan doen met ons kwartiele. Ons gaan eers die middelste getal kry. Okay? Dan gaan jy die onderste stel data vat en sy middelste getal kry. En dan gaan jy die boonste stel data vat en sy middelste kry. Die rede vir dit is as jy nou hierso deel met 4. Soos wat jy by die vorige 0 of 9,5 kon gekry het, kan het gebeur dat jy 9,25 kry. En dan raak het confusing, gaan hy na die onderste een toe, gaan hy in die middel wees, of gaan hy na die boonste een, en hy is nie altyd 100% akkuraat nie, maar ons gaan het wel by die oogief gebruik, so hou daar net op die kantlijn. Die interkwartiel omvang is die grootste minus die kleinste. Kwartiele is Q1, Q2, Q3. Okay, al staan, leer jy, kwartiel met 'n K, in Engels is dit 'n kwartaal. Okay? So hulle gaan sy afkorting is Q1, Q2 en Q3. Right. So interkwartiel omvang gaan grootste kwartiel minus kleinste kwartiel wees. Q3 minus Q1. Okay. Hulle kan daai maar net leer vir my. Dan het ons die 5 getal opsomming wat julle ook gesê het, julle ken al, dis om die mond en snor diagram te gaan teken. Jou minimum en jou maximum maak jou snorbaarde. Jou boks in die middel word gemaak deur jou kwartiele. Q1, Q2, Q3. Q1, Q2, wat dan nou ook jou mediaan is, Q3. Okay. Nou jy sal sien wanneer ons hierdie jaar die mond en snor diagramme gaan teken, gaan ons nie streepies maak daar nie, ons gaan kolletjies maak en jy sal later sien hoekom, maar moenie nou daaroor stres nie. Agterkant is uitskieters. Weet julle wat 'n uitskieter is? As almal in die klas deurgekom en almal het bo 30%, behalwe een kind het 10%. Dan gaan daai persoon 'n uitskieter wees. Nou, julle het nie in graad 8 en 9 statistiek gehad nie. Dit was mos in COVID se tye wat julle daar was. Toe het hulle dit uit die syllabus uitgehaal. Nou, hoe hulle dit in graad 8 en 9 gedoen het daai tyd, is jy kyk letterlik na 'n datastel. Nou kom ons sê nou maar daai 90 was eintlik 120. Of kom ons maak 190. Dan sal jy net na die getalle gekyk het en gesê het, "Jo, daai 190 is dan maar nie in lyn met die ander getalle nie. Hy's 'n uitskieter." Maar dis nie regtig wat 'n mens moet doen nie. So ons het eintlik 'n formule. Not to be confused met die standaardafwyking. Onthou die standaardafwyking gee nie vir jou 'n uitskieter nie. Dit sê net of jy die waarheid praat of almal so sleg soos jy gedoen het. Okay? 'n Uitskieter is iemand wat totally anders as die hele res van die klas gedoen het. En om hom te bereken, jy moenie nou stres daaroor nie, ons gaan dit oefen. Hier is maar net dat jy alles bymekaar het. Dus jy gaan die IQR, so dis die interkwartiel omvang, né? Nee? Gaan ons vat, ons gaan hom maal met 3 op 2 en ons gaan het aftrek van Q1. Nou as jy dit met hierdie een doen, dan kry jy 5,5. So kan jy sien, daar is geen waarde kleiner as 5,5 nie. So dit beteken, hy het nie uitskieter aan die onderkant nie. En jy gaan dieselfde doen aan die ander kant by Q3, maar jy gaan net daai antwoord bytel by Q3. En daai antwoord is 113,5. Nou sien jy, alles, daar is nie een getal groter as 113,5 nie, so hy het ook nie een uitskieter nie. Maar as die getal nou legit 190 was, dan was hy nou definitief een uitskieter, volgens my bewerk. En daar is ons af. Right, en dan die laaste plaatsy wat ons daar so het, ons gaan net tot daar gaan vandag, en dan gaan ons net gewees standaardafwyking oefen, is die verspreiding van data. Nou dit is iets wat hulle ook baie in graad 11 vir jou vra. So ons gaan ook weer eens dit nog oefen, ons gaan voorbeelde daarvan doen, ons gaan ou vraestelle uitwerk, alles.
Maar ek wil net vir jou verduidelik, hierdie is hoe een mens verwag data moet lyk. So kom ons vat gou toetspunte. Daar word verwag dat daar kinders is wat dalk swakker gaan doen. Okay, maar dit moet nie baie wees nie. En dan soos die kinders na 50% toe beweeg, gaan hulle meer word wat 50% kry. En dan soos wat die kinders, soos wat dit aangaan met die kinders wat goed doen, raak die kinders wat baie goed doen ook bietjie minder en minder en minder. En dit maak ons eintlik sin, né? Dit is ons maar hoe die punte gewoonlik lyk. Dit beteken ook dat die gemiddeld en die mediaan en die modus allemaal dieselfde word het. Reg? En dit is 'n normale verspreiding. Hy is normaal. Nou wat gebeur by die tweede ene, is die mediaan lê bietjie aan die een kant. Nou om het te verstaan, verduidelik het, ek het altyd so onthou, aan die linkerkant van die mediaan is die helfte van die data. So die een helfte van die data word net oor 'n paar waardetjies versprei. Maar die ander helfte van die data is baie ver versprei. So dit beteken hierdie groot spasie wat hy so versprei is, gaan jou gemiddeld moes nou optrek, né? Daar is evenveel kinders aan daai kant as wat aan daai kant is. So dis nie dat daar meer kinders aan die kant is nie. Maar die kinders wat aan die kant is, het beter gedoen. Daar is meer wat beter gedoen het as die aan die linkerkant. Maar dis evenveel kinders. So hy trek die gemiddeld op na boontoe. Okay, so hierdie gaan alles oor waar jou gemiddeld lê. Nou jou gemiddeld gaan dan regs wees. En daarom sê ons hierdie data is skeef na regs. Ja, juffrou, as dit laas jaar dit gekry het, want dit is net nie meer te doen. Ek onthou dit was in julle vraestel. Nou die ander ene wat dan nou skeef na links is, is nou presies dieselfde net na die ander kant toe. So jou mediaan lê meer kant toe. So die baie data is of die nie die baie data nie, die eweveel data, die groter verspreiding van data is na links. So hy trek jou gemiddeld af. En dit beteken, hierdie data is skeef na links. Ok, so dit gaan alles oor waar jou gemiddeld lê. As jou gemiddeld in die middel lê, is hy normaal. As jou gemiddeld, as jou mediaan daai kant toe is, links is, dan gaan jou gemiddeld regs wees. As jou mediaan regs is, dan gaan jou gemiddeld links wees. Ok, soos waar jou gemiddeld is, of hy skeef na links of skeef na regs is. Ok, so ek het julle nou gebombardeer met verskriklik baie goeders. Ek sien Colby gaan alweer hier deur 'n rowwe tyd. Nou ek nou al hoeveel keer hierdie jaar gesê, die draak in my word wakker as jy dit doen. Moenie dit doen. Ok, so ek het vir jou baie goeders gewys. Al wat nog in graad 11 se statistiek lê, wat ons moet leer, wat ons nog nie gedoen het nie, is die ogief, die kumulatiewe frekwensietabel en grafiek. So dit gaan ons môre doen en dan gaan ons onmiddellik na vraestelle toe gaan. Laat jy kan sien, want ek meen jy sien nou hoe intimiderend is hierdie standaard afwyking. Dis weird, dis nie, dis alles. En dan gaan jy sien hoe word dit in die vraestel gevra. OK. En jy gaan dit baie makliker ervaar dan. Right, so ons wil begin. Hoe begin ons om? Skoonmaak, skoonmaak. Shift clear 3. Ok, jy kan jou blaai oophou daar, dan kyk jy daarso. Stap 1 is mode en dan kies jy nummer 2 stat. Dan kies jy nummer 1 VIR, dan jy jou tabelletjie. En dan gaan jy nou al die waardes in, dus jy het nou die waardes daar. Ek gaan dit nou nie so sê nie, dan maak ek mense, ja, maak ek mense dalk teen mekaar. George, as kies, jy het nou gesê, jy het 'n fout gemaak op die sakrekenaar. Spandeer die tyd om te tik en te check of jy reg getik het wat jy getik het. Ok, want anders gaan jy die hele tyd twyfel. Julle sien, daar is 2 48's, jy moet albei 48's insit, hoor. Kom, ons maak hom net gou klaar. As jy al 15 in het, dan sê jy all clear. Dan gaan jy na shift 1 toe. En jy druk
kiesnummer of die VIR en dan gaan jy nummer 3 kies en dan moet jy kry 16,49. My vraag is om te leren ze gaan met die raad. Zo baie. Jy gaan hulle landhou, hulle gaan nie vir jou 3000 data bond. Dit is wat sê ons gaan na die vraestelle toe dat jy hulle sien hoe lyk. Maar laas jaar was laas pres, dit is hoe die handboekse oefening lyk, dus ek moet nie vir ons met die handboek oefen nie. Want dit vat jou 'n dag om een ding te, een aktiwiteit te doen, en dit vat jou nog 'n dag om dit te merk.